Dit is nie groot nie, dis groot. Sjoe. Sy is nou baie kwaad. Ons sien julle vir my, dis lang nie kers. Hoe dan nou? Dis hierdie bak maar drie. Ora. Ja. Meer sake vir vir. Ja ja. Geelslag. Dis jou geelslag. Baie gevaarlik. Ja, nee, hierdie is nie eers nie. Dit is nie jou maatjie nie hierdie, hoor. Is hy jou? Hy het 'n sito en 'n neurotoksiese gif. So hy is lewendig. Die vriend hy staan nou langsam. Hierdie vriend hy gaan saam vir daartoe. Die jaar se lewing raak. Jy vrei my? Ons het drie korant kry staan. Jy vrei my? Stap gelos, jy vrei my. Die jy vrei my, kom staan asseblief.